So jy 'n sakpas aftermarket presisie spuitsystem, nê. Nee. Okay. Henry het ook een gesoek hier op die plaas. Toe het hy nou sommer die Chinese spuit daar in die container gegooi net en toe het hy hom nou daai presisie besigheid opgesit. Maar hierdie ding het hom so impress dat hy nou sommer besluit het hy gaan hom vir die res van julle inbring. Kom ons luister 'n bietjie. Henry, hoe lyk dit? Gaan jy, Andrei? Nee, doodstil rustig. Jy sê jy het biespaas in die container gehad, dis jy van nee wat, gooi maar die spuit in, laat hy kom, né? Nee. Ja, op die foto's en video's wat ek gesien het, het hy goed gelyk. Ek is eintlik baie tevrede met die spuit gewees, ja. Nou, ons sal nou uitvind, né? Hoe weet jy wat is oop en toe hierso? Ja, dis waarom my ChatGPT rekening in die rooi hardloop. Jy het 'n spuit. Okay. Jy het nou 'n presisiestelsel op hierdie ding. Valve bags, ek weet nie wat presies nie. Verduidelik my gou hoe werk hierdie storie wat jy dan bygesit het. Kyk, vinnig, dit gaan help as ek dit so omnoem. Okay, nou koop ek hierdie spuit. Nou kom hy met 'n manual valve bank. En dis 'n 24 meter Hy's spuit. aan of hy's af? Hy's aan of hy's af. En ek, jy weet nou, om goeie applikasie chemie, want chemie is duur en jy wil dit goed na die beste van jou vermoë doen. Nou kort ek 'n, kom ons noem dit 'n rate controller vir jou spuit of 'n een of ander controller. En ek het daar 'n bietjie met my Chinese vriendjies gesels. Vra maar wat is daar? Wat is die opsies? Jy weet, hoe gaan ek nou? So dan jy keuses, jy kan Italiaanse goed inbring of Ja, Amerikaans. maar ek meen, terwyl hy die spuit verstaan nou Chinees, so jy kan hom maar net sowel Chinees op hom Ja, sy sit. maatjie Chinees op hom sit. En maar okay, ironies genoeg, dit was nou, jy weet nou betaal jy vir die spuit nie te veel nie, maar nou kos die kontrolesisteem jou 'n fortuin om die spuit nou, kom ons noem dit Isobus ready te kry, of wat ek eintlik wou gehad het, 'n Isobus spuit. En toe sê hulle vir my, nee, maar hulle het hierdie goed. En ek sê, wag, sit, gee vir my 3. Ons kyk, gee vir my 3. En vir die prys, okay, wat dit eintlik is, so dis 'n daai hele kompleet valve bank met sy bedrading en ECU. Ek weet nie wat daar op die Chinees staan nie, daar staan iets, maar anyway, met sy bedrading plus 'n skerm wat in die trekker kom. Wys my gou die skerm. Kom ons kyk gou. Jy kan daar inklim. Okay, hy's net, dis soos 'n tablet. Ja. Ek sal nou in die spuit gedeelte ingaan. Kan jy gou sien. Ek gou kyk hierso. Alright, kom ons maak gou die spuit gedeelte oop. Het ek sommer net gedruk. Ja, ons gaan gou daarso. Dit is daarom in Engels. Ja, so last job wat ons gedoen het. Ons kyk sommer 'n new job. En dan ja. Daar's al jou goede. Ja, al die ding is maklik, hoor. Ek sê vir jou seksies aan, maak jou seksies doodmaak, manual, automatic. Jy sit jou target rate in wat jy 2, kom ons sê 200 wil spuit. En pak en ry. Waar gaan jy? Ja, gat jy. En hy wys vir jou waar het jy gespuit. Hy wys vir jou rates wat jy toe doen. Hy gooi vir jou so 'n tipe van 'n light bar out. Hy wys vir jou druk wat op jou stelsel hardloop. Maar hy daarom sê owners manualtjie hier of wat ook al hierdie. Dis my strooier se, my O, Chinese strooier se Chinese kaart. strooier se ding wat jy ook hier Ja, sê. wat ek nog daar het. Jy's lyk my jy het gaan shopping doen in China, Ja, nee. ek gaan jou van daai Chinees praat. Okay, maar wat was jou ervaring rondom hoe het hy jou hanteer? Kyk, Wat is die okay. kwaliteit? André, so nou ek wil 'n scenario, as jy nou nie presies die ready trekkers het nie. Soos hierdie trekker het nou 'n autosteerstelsel. So hy kan natuurlik nou 'n Isobus stelsel vat. Maar my kleiner trekkers het nie. Nou wil ek met hulle spuit. So wat doen ek nou? Nou is jy geskroef. Nee, jy spuit manually. Maar spuit jy nou 8 km se uur en ry jou drywer, is hy spuit gekalibreer vir 8? Ry jy 8 km se uur? Waar het jy gespuit? Waar het jy nie gespuit? Ja, want dis die, nou jy vat gewoonlik ryster hierso, kom ons sê 1600 revs, tweede rad, medium, whatever. Goed. En dan kalibreer jy hom nou daar volgens, maar En jy gaan mik. Ja, en dan ja, jy gaan mik en dan gaan jy deur 'n duik, dan is dit die, dan is dit waar het jy gespuit, strepe en al daai goede. My grootste issue was strepe spuit. Bankies los. En dan spuit ek self, dan kan ek nie onthou het ek daar gespuit of nie. En julle is tussen die kontoure, so dis nie asof jy 'n reguit lyn het of aan die ander kant van die land jy kan sien nie. So nou seksiebeheer vrek belangrik, nê. Nee. Maar om daar agter oor te trek, die nozzles oop en toe en Dit gaan nie werk nee, nie. dan ry jy alles vrek wat jy, want ek bedoel jy kan nie dit alles koördineer nie. So die ding doen byvoorbeeld outomatiese seksiebeheer. As hy begin overlap, dan maak hy die seksies dood. So jy weet hier het al my hele spuitproses verander. Want dis nie duur nie. Dis nie dat ek nou moes gaan R300 000 Om alles reg te kry dat daai trekker 'n Isobus spuit kan trek nie. Ek het nie geld vir 'n hoogloopspuit nie. So nou vat jy 'n klein spuitjie en verander hom eintlik in 'n lekker presisiespuit. En dan is jy Vir 'n daar. paar rand, ja. En sê vir my, GPS kom hy met hom ook? GPS antenne op die dak wat jy opplak. So hy weet hoe vinnig hy ry. Jy sal sien hy's O, daar's hy. Hy's net agter die Trimble. So hier sê, want hy het nou 'n klare ding op, maar jy het jy sommer sy helikoptertjie opgesit. Ja, gooi hom op, man, daar gaan jy. Dis baie maklik. Okay. Hulle praat van 'n closed system. Hy kan nou nie 'n strooier beheer nie. Hy kan nou nie 'n planter beheer, die skerm nie. Ons het hom gebruik. Ek wil laas aan Andre wat gestrooi het vir ons. Ons het hom gebruik om strooiwerk te doen. Maak asof hy 'n spuit is en dan kan ons mos sien waar het ons gestrooi en Dan gaan jy. Dan gaan strooi jy, ja. Ja, eenvoudig. So, eenvoudig. En dis 'n closed stelsel en is baie eenvoudig om op te stel. Ek dink enige ou sal hierdie ding verstaan. En vrek maklik. So as die ouens belangstel en hulle kan met jou chat. Ja, ek het al 'n hele paar het ons nou al ingebring en geïnstalleer en dit lyk nie te sleg nie. Dit gaan eintlik nogal goed. Net hierdie drade in 'n PTO shaft of in 'n vingers of iets kry nie, dis maar al. Uitstekend, Henry. Dankie baie. Right, so as jy seksie beheer soek, nê, nee, op jou spuit en jy wil nou nie jou, sê hulle, jou linker nier verkoop vir die besigheid nie, nê. Nee. Chat 'n bietjie met Henry van Bokkie en dan kry hy dalk net vir jou 'n presisie ding. Baie spuit van jou. Dis die van Farm Spice af, tot volgende keer. Groete.